Jou daaglikse CLF inspirasie. God waarsku. Ek het aan hom bekend gemaak dat ek sy familie vir altyd gaan straf oor die ongeregtigheid waarvan hy geweet het. Ons lees dit in 1 Samuel 3 vers 13. Samuel het van kleins af die Here gedien. Eli, wat die priester was onder wie Samuel gewerk het, het twee seuns gehad. Hulle was sondige en goddelose kinders. Terwyl Samuel eendag slaap, het God na hom geroep. Samuel het gedink dat dit Eli is wat hom roep, maar Eli het geweet dat dit God was. Die Here sê toe vir Samuel dat hy vir Eli moet waarsku dat God sy familie gaan straf oor hulle sonde en ook vir Eli omdat hy nie sy seuns gestraf het nie. So dikwels waarsku die Here ons as ons verkeerde dinge doen, maar dan wil ons nie luister nie. Soms is dit 'n vriend of ons ouers of die dominee wat ons aanspreek. Dan moet ons luister en die Here se pad volg, want God weet wat vir ons die beste is. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here, help my om te luister as U vir my waarsku, sodat ek 'n beter kind vir U kan wees. Amen.